Hi almal, dis Kobus van Koevoet Ministries. Hier is bietjie 'n woord vir die manne. Daar staan in 1 Petrus 3 vers 7 dat julle manne, ons as manne, moet aan die vroulike geslag, aan ons vrouens, eer bewys omdat hulle die swakkere geslag is, maar ook omdat hulle mede-erfgename is van die genade van die lewe. En hoor hierso, sodat julle gebede nie verhinder mag word nie. Hoor mooi, ons moet aan hulle eer bewys, ons moet aan hulle respek betoon, sodat ons gebede, ons manne se gebede, nie verhinder mag word nie. Dis reg dat ons ons autoriteit opneem in ons huise, en in ons families, in ons huwelike, as koning en profeet en priester, soos wat God dit gestel het. Maar dit beteken nie ons moet die vrouens sleg behandel of met disrespek behandel nie. Want as ons dit sou doen, sou ons gebede verhinder word. Daar is sekere beginsels in die woord van God wat 'n mens moet nakom om ook seën te verkry. En hierdie is een van dit. Wees geseënd.